Ok, nou gaan ons net gou kyk na 'n bietjie meer komplekse vrae. So as julle sulke vrae sien, en ek weet daar is nog kinders tot in graad 11 wat nog met hierdie goed sukkel, glo kinders in matriek ook, gaan merk elke getal, né? Nee? Dan, hier is nou 'n tip. Dan vat jy jou calculator en dan shift fact jy elke ene. Ok. So sê 16 is gelyk aan shift fact is 2 tot die mag 4, né? Nee? So dan sê jy daai is 2 tot die mag 4 tot die mag min x. Maal, wat is 12? 12 is shift fact 2 tot die mag 2 maal 3. So vat daai en sê is 2 tot die mag 2, oepsie, maal met 3 tot die mag 1, x plus 1. 3 gaan net 3 bly, ok? So dis 3 tot die mag 1, x, maal 4 is 2 tot die mag 2. Want ek sê 4 is gelyk aan shift fact. Oeps. 4 is shift fact. 2 tot die mag 2. En dan is daar 'n negatiewe x daarbo. Dan, wat jy dan doen is, nou gaan jy die, onthou ons eksponentwet sê, nou gaan jy al hierdie eksponente binne in die hakies inmaal, né? So 4 maal 'n negatief x is 2 tot die mag negatief 4x. Maal, maak eers so groot hakkie, want ons moet nou hierdie x plus 1 met elke een van hierdie's gaan maal. So 2 tot die mag 2 maal x plus 1 is 2 tot die mag 2x, want 2 maal x is 2x en 2 maal 'n plus 1 is 'n plus 2. Maal dan 3 maal x is 3x en dan 1 maal 1 is 1. Deel dit dan met 3, daai 1 maal x gee net vir jou 'n x, maal 2, daai 2 maal jy in, dis negatief 2x. Ok, nou kan jy net hierdie apart skryf om vir jouself bietjie meer makliker te maak. So dan is dit 2 tot die mag min 4x, maal 2 tot die mag 2x plus 2, maal 3 tot die mag x, 3x plus 1, gedeel deur 3 tot die mag x maal 2 tot die mag min 2x. Ok, en ek weet nou nie hoe streng julle onderwysers is nie, maar expand maar om veilig te wees. So as ons expand, sê ons dis 2 tot die mag min 4x maal, en ons gaan hierdie in 2 deel. So dis 2 tot die mag 2x maal met 2 tot die mag 2. Ons het net dit die hakies geëxpand. Dan is dit nou 3 tot die mag 3x maal 3 tot die mag 1. So ons gaan nou elke eksponent vat en hom gaan expand in terme van jou grondgetal. Hieronder is dit 3 tot die mag x en hieronder is dit 2 tot die mag min 2x. Ok. Nou, kyk ons wat 'n verskillende goed het ons. Ons het 2's en ons het 3's. Nee? So nou gaan ons elke liewe een van hierdie getalle apart gaan vereenvoudig. So ons gaan eers begin met al ons 2's. Dan sê ons het 'n min 4x. Onthou, eksponentwet, jou grondgetalle is dieselfde, so dit beteken jy plus jou eksponente bymekaar. So dit gaan dan wees plus 2x plus daai 2, en ons deel met eksponente, jou grondgetal is dieselfde, en as jy deel met eksponente, dan trek jy die twee eksponente van mekaar af. So dan is dit min 'n min 2x. Moenie van daai min vergeet nie, onthou ons minus, want ons deel, maar ons gaan minus met klaar 'n negatiewe getal, so jy moet onthou om jou negatief in die hakkie te sit. Ok, dan het ons nog 3's. Ons 3's is 3 tot die mag x plus 1 min x. Ok, en nou kan ons net vereenvoudig deur te sê, en as jy onseker is, vat jou calculator, dis hoekom jy dit het, dis eerder beter so. Ons vat nou eers al ons x'e, ons het 'n min 4x, dan plus ons 2 by, en dan trek ons 'n negatief 2x af. Dan is dit 0. So wat beteken dit? Al jou x'e kanselleer mekaar uit. Wat bly dan nou oor? 'n 2 tot die mag 2. Maal dan met, ons het 'n positief 3 en ons trek 'n 1x af. So ons het 3 tot die mag 2x oor bo. En dan plus 1. So dan kan ons hierdie vereenvoudig na 4 maal 3 tot die mag 2x plus 1. En verder kan ons niks doen nie, want ons kan hom net so eindig. Wat jy dalk kan doen is, nee, jy kan dit nie doen nie. Los dit net so, dis reg so.